Goeiemôre. Hoop dit gaan met julle goed op hierdie Maandagmôre. Al wat ek vra is kyk hierdie video asseblief tot die einde toe. As baie dinge wat oor ons pad kom, goed en sleg, mooi en lelik. Maar 8 maande terug het 'n dierbare mensie vir my iets gewys. Ek het gedink daaroor en ek het gewonder of dit die regte ding is. Maar op die einde van die dag het ek gaan sit en gesê, ek gaan in myself glo en ek gaan hierdie ding aanpak met alles in my, omdat ek 'n behoefte het. 'n Behoefte om 'n ekstra inkomste in ons huis in te bring. En dit is nie elke dag maklik nie. Dit is nie maklik om mense te oortuig nie. Maar as jy werklik in jouself glo en jy weet jy kan dit doen en dit is wat jou droom is, om net daai bietjie verligting in jou finansiële lewe, in jou huishouding ook in te bring, wil ek vandag vir jou sê, ek het vir jou 'n oplossing. Ek het vir jou 'n amazing geleentheid om daai ekstra spasie in jou finansiële lewe vir jou te gee. En dis deur net te glo en dan te werk daaraan. En op die einde van die dag gaan dit vir jou en jou gesin net daai bietjie ekstra grasie in die lewe gee. Dit gaan elke maand groei. Want as jy hard genoeg werk en jy glo in wat jy doen, kan jy 'n verskil maak. Hierdie is 'n subscription business besigheid waarop jy elke week en elke maand 'n inkomste kan genereer. En waaroor dit vir my gaan en wat 'n verskil in my lewe kom maak het, is daai groeiende maandelikse inkomste wat ek verdien elke maand in US dollars. En wat 'n verskil dit aan mens se kwaliteit maak. So as dit vir jou belangrik is om 'n verskil te maak in daai effense gemoedsrus, daai bietjie hoop vir iets wat in die agtergrond vir jou werk, om vir jou regtig op 'n punt te bring waar jy kan sê, nou gaan dit beter, my bekommernisse is minder. Dan wil ek nou vir jou sê, vat hierdie geleentheid. En al wat jy hoef te doen, is om 'n link te share. Dis al wat jy moet doen. En jy kan nie net jou lewe, en jy gaan ook nie net jou lewe verander nie. Jy gaan vir elke mens wat jy in hierdie geleentheid voorstel, gaan jy ook 'n verskil maak. En is dit nie ons purpose op hierdie wêreld nie? Is dit nie die rede hoekom ons hier is nie? Om nie net onsself te verbeter nie, maar om ander mense te help om ook beter te doen. En daarom is hierdie geleentheid so ongelooflik, dat 'n mens dit deel met wie ever jy wil, om 'n verskil te maak in jou en in ander se lewens. So as jy wil weet hoe ek daai bietjie meer gemoedsrus het, want ek weet daar is iets in die agtergrond wat vir my werk, dan wil ek hê jy moet vir my asseblief 'n DM stuur en sê vir my, ek wil 'n verskil maak. En ek vat jou na my WhatsApp toe en ek vertel jou alles wat jy wil weet en hoe jy dit kan doen. Ek wag vir julle en onthou mense, kwaliteit in die lewe is baie, baie, baie kosbaar. Quantity? Nee, kwaliteit. Dit is wat ons in ons lewens wil hê en dit is wat ek in my lewe wil hê. Kosbare kwaliteit tyd met my geliefdes. Ek wag vir hy DM. En ek vertel jou alles wat jy wil weet, as jy 'n verskil wil maak in jou lewe. Lekker dag.